prison to palace, dan dink mens altyd, ja, ons almal ken Josef se storie en dis die enigste ou eintlik in die Bybel wat van prison to palace gemove het. En die van julle wat nie Josef se storie ken nie, if you don't know the story about Joseph, you can go and read his whole life story in Genesis. Van Genesis 37 tot en met Genesis 50, het jy uit die hele storie van Josef. En toe een oggend in die week, ek hou van slaap. My vrou sê gewoonlik, in worship raak ek in die slaap, want die Here gee dit vir sy geliefde in sy slaap. So, en een oggend in die week, toe maak die Here my wakker, en hy sê vir my, yes, jy gaan van Josef praat en vertel, but prison to purpose, there's another story in the Bible. En ek dog, sure, okay. So kom ons begin deur net te definieer, what is a prison and what is purpose? Okay. So, en as julle nie baie is nie, sê dan gaan ons stadiger, maar ek gaan probeer om vinnig klaar te maak. So, die woordeboek definieer, a prison is nie net 'n gebou of 'n vertrek met 'n deur voor nie. Prison is defined as any state of confinement or captivity. En vandag is die baie van ons wat hier waar ons sit in 'n state of confinement is. Dit kan wees, jy het alles verloor, jy weet nie waar om te gaan nie, dit voel of jy vasgevang is. It can be sickness, relationship, health, wealth, financially, jy kan so vasgevang wees, dat jy nie fisies in 'n tronk is nie, maar jy is tog in 'n tronk. So that's the definition of prison this morning. A state of confinement or captivity. En dan die woordeboek sê, purpose can be defined as the reason for which something exists or is done, made or used, an intent or desired result, aim or goal. Okay. So as jy hier sit vanoggend en jy dink, but I don't have a purpose, gaan ek gou vir jou net op die kant die 2 gratis goedjies sê, en dis in Jeremia sê die woord, God knew you before you were formed in your mother's womb. En ek is a firm believer, because we spirit, that God said, God the Father said, there's something on earth that Fanie needs to do. I need someone to do this specific thing, and that's Fanie, and he called me out of his spirit, and I was conceived in my mother's womb. So the purpose for me has been there before I was physically in my mother's womb, before I was conceived. So jy het, elkeen wat hier sit, het a purpose. So as jy dink jy het nie a purpose nie, sorry, you've got a purpose. Okay, so kom ons gaan gou deur Josef se storie, om van prison to palace. Nou in Genesis 37 lees ons waar Josef was Jakob se geliefde seun. He was well favored, actually more favored, with his father, and his other brothers was like, hey, okay. Nou sekere goed in die lewe doen ons, en ons create vir ons omstandighede wat nie noodwendig gemaklik is nie. En Josef het dit gedoen, in Genesis 37 lees ons dit, want yes, he had a purpose, he was well favored with his father, en toe gaan God en hy sê, maar kom laat jy droom. En Josef droom, and God showed him in the dreams the future. Maar, wat maak Josef? Nee, lekker, ek het 'n nuwe kout gekry, en weet julle wat, Reuben, Judah, ek gaan staan en julle gaan buig. And he released
a word that God gave him in dreams prematurely. En baie van ons gaan gewoonlik, as jy 'n profetiese woord het, en, het jy gehoor? Het jy gehoor? Die Here sê, ek gaan 'n multimiljonair wees, want ek moet koninkryk finansier. En die oomblik wat jy dit sê, dan kom iemand hier van die kant af en hy wil jou side swipe. Soos wat Pieter Stef gister 'n paar manne geside swipe het. En dan gaan jy verder, nou die drome lees ons in Genesis 37, dan gaan sy broers en hulle sê, maar ons like jou nou nie meer eintlik nie, want wie dink jy is jy om te sê, maar ons gaan vir jou buig, ons is equal. En in die kerkwêreld of in die wêreld buite besigheid, is daar 'n paar sulke broers, van, wie het jou so special gemaak? Hoekom gaan jy nou dit doen, of hoekom het God jou geroep om dit te gaan doen? Ek like dit nou nie. And that's our sinful nature, unfortunately. Dis hoekom ons daagliks in Jesus moet kom en sê, Jesus help. Maar dan gaan hy verder en ons almal ken die storie, sy broers besluit, hulle gaan hom in die put gooi en vir Jakob sy kleed vat wat 'n reënbou is en nie lekker lyk nie en vol bloed smeer en Daddy, your favorite's dead. Nou is ek die nuwe favorite. Nee. En Ruben staan op en hy sê, guys, ons kan nie dit doen nie. Ons kan hom nie doodmaak nie. Kom ons gooi hom in die put. Terwyl Ruben weg is, kom die ander broers en hulle sê, al kom die caravans. Kom ons verkoop hom, ons maak geld. En ons kan nog lekker party. Terwyl Josef in die karavaan saam met die ouens Egipte toe ry, dink ek, hy het gedink, as ek maar net my bek gehou het. Ek dink nie as hy het gesê mond nie, ek dink as ek maar net my bek gehou het. As ek maar net nie vir hulle vertel het wat ek gesien het terwyl ek geslaap het nie, dan was ek nie nou hier nie. En so gaan dit verder, en die woord sê letterlik, toe hy in Egipte kom, is hy verkoop aan Potifar, en hy het 'n slaaf geword. En Potifar se huis het geprosper, as gevolg van die gesalfde van God wat in sy huis was. So waar jy by die werk is, en jy voel, Here, die woord oor my lewe is eie besigheid, die woord oor my lewe is kingdom finance, wat maak ek by die mense? Hierdie goddelose mense wat, if you look back, you will see the golden thread that God's got in your life. Al voel dit nie so nie. And people and places will prosper because of the sons and daughters of God in their presence. Nie omdat Fanie so oulik is nie, lekker my werk prosper want ek staan, nee. It's because of God in me. Ek is nie so oulik nie. Dan gaan dit en binne in dit kom die vyand nog steeds. En Potifar se vrou sê vir Josef, jy weet, my man is nou nie meer daar nie, hy is bietjie uit, hoe lyk dit? Ek en jy. En Josef sê, wow, want hy is righteous. En die woord sê in Genesis 39 sê dit, toe Josef weghardloop en ek wil amper sê Delilah, want sy was soos 'n Delilah gewees, wat sy boekleed gegryp het, sy stuk van sy mou of sy kraag of wat ook al, toe sê sy vir die ander servants, it's because your master brought this Hebrew, this foreigner into our house. Want hy wou nou nie vir haar gee wat sy wou gehad het nie. En toe Potifar terugkom, toe word sy toe word Josef in die tronk gegooi. And as he got thrown into jail, into prison,
Wat sê die woord? He had favor. En hy is aangestel oor die ander prisoners. Hy moes na hulle kyk. Ek wou in daai tyd 'n prison guard gewees het. Hy het lekker gelewe. Hy het niks gedoen nie. Josef het alles gedoen. En toe kom die skinker en die bakker van Farao en hulle word in die tronk gegooi en hulle droom en Josef, but that's a gift God gave me. En hy interpret die drome. En wat was Josef se antwoord aan die skinker toe hy die droom uitlê? Hy het een versoek gehad. Remember me when you stand in front of Pharaoh. Want ek is onskuldig hier gesit. Ek moenie hier wees nie. Waar ook al jy vandag in jou lewe is, jy hoef nie daar te wees volgens jou, but God put you there for a purpose. Omstandighede het jou dalk daar gesit vir 'n rede. En 2 jaar gaan verby. 2 jaar. Ek dink Josef, toe die skinker uitgaan na die 3de dag, dink hy, yes! Ek is amper uit. En vir 2 jaar vergeet die ou van hom. Soos in solidly. En die woord sê, a full 2 years passed, en toe droom Farao van die 7 maarkalfies en die 7 vetkalfies en ons ken daai storie verder en toe is die skinker, hey, but Farao, Josef sit in die tronk, hy gaan dit vir jou kan uitlê. And God promoted him again. Okay, so, and that's where he moved out of prison into the palace. In die fisiese paleis. Het Josef, terwyl hy in die tronk was, terwyl hy in die caravan was, terwyl hy in Potifar se huis was, terwyl hy in die tronk was, het hy in purpose inbeweeg? Ek dink hy het. As ek na die woord gaan kyk, he still stepped into his purpose. Het was nie die plek waar hy wou gewees het nie, but he moved into purpose. God moved him along the way. En dan gaan ons verder en dis wat dit interessant raak, want dis Josef se storie, maar toe vat God my in die week een oggend en hy sê vir my, gaan lees bietjie Handelinge 16. In Handelinge 16 is Paulus en Silas op 'n mission. En hulle stap in die stad in en ek gaan daai gou vir julle lees. Handelinge 16. Want die van julle wat dit nie geweet het nie, daar was 'n paar, of daar was 'n vrou wat possessed was deur 'n python spirit. En Paulus het 'n bietjie, kyk jy moet nou stil bly. Want al wat sy gedoen het, she kept following us, shouting, these men are servants of the great high God and they are telling us how to be saved. So sy het actually proclaim, julle moet vir hulle luister, hulle weet hoe om ons gered moet word. En Paulus was like, nah man, jy irriteer my nou bietjie, so wat ook al binne in jou is, pating, in Jesus naam uit is jy, klaar, los. En haar eienaars, want sy was 'n slavin, gaan en hulle gaan gee vir Paulus en vir Silas aan. En ons ken die storie verder, Handelinge 16 van vers 23, waar Paulus en Silas in die tronk gegooi is. En hulle albei kon gesê het, you know what God, we missionaries for you. You said go and spread the gospel, we're doing that. And now we're in jail, we're in prison. En hulle was nie net in 'n selletjie gegooi nie. As jy gaan kyk waar hulle in was in die donker diepste gat in die tronk gewees. Met kettinge vasgemaak, boetjies en alles. En dan in vers 23 gaan sê het, after they were severely beaten, they were thrown into prison and the jailer was commanded to guard them securely. So the jailer placed them in the innermost cell of the prison and had their feet bound and chained. So hulle was nou nog geklap en geslaan en okay. So Paul and Silas, undaunted,
prayed in the middle of the night and sang of praise to God while all the other prisoners listened to their worship. And suddenly, a great earthquake shook the foundations of the prison. All at once, every prison door flung open, and the chains of all the prisoners came loose. Nie net hulle sin nie, almal sin. Okay, so almal wat in daai tronk was, kon as gevolg van Paulus en Silas wat gesê het, ons gaan nie murmureer en vra hoekom en als, we're going to pray and praise, because that's what God wants us to do. Ons verstaan nie hoekom ons hier is nie, but we'll keep on praying, we'll keep on praising. En almal kon escape het. Okay? Maar hulle het nie, because that was not the purpose. The purpose for Paul and Silas to be in jail. Kom hier. Startled after the earthquake, the jailer awoke and saw every cell door standing open. Assuming that all the prisoners had escaped, he drew his sword and was about to kill himself. When Paul shouted in the darkness, "Stop! Don't hurt yourself. We are still here." The jailer called for a light, and when he saw that they were still in their cells, he rushed in and fell trembling at the feet. And here comes Paul and Silas's purpose for being in that prison. Then he led Paul and Silas outside and asked, "What must I do to be saved?" So partykeer sal God jou na plekke stuur because someone's life is depending on it. And if we're not in tune, we might miss it completely. And if we miss it, ek glo nie, hy sou het gemis het en sy huisgesin sou het gemis het nie. Want hy vat vir Paulus en Silas na sy huis toe en hulle almal kom tot bekering. Because the purpose was for a family to be saved and reconciled with a loving God. So ek wil die volgende stelling maak, wat sê, every path you take leads to a choice. And some choices can and will change everything and every moment of the rest of your life. So waar ons vandag sit, elkeen van ons, waar ons voel, we're in prison. The choice that we make can determine two things. Are God using me where I am to make an influence? Ek was, sidetrack, ek was einde September, middel September, ry ek op die N2 en ek kry 'n skietpyn in my been en ek dink, Jesus, ek is op pad. Bloedklont, hier is ons nou. En ek trek af op die N2, gevaarlike plek. Gelukkig is daar verkeersbeampte en ek is met blou ligte agterna Kuilsrivier net keer toe. Want ek kan ry, ek sê vir die ou, ek weet nie wat gebeur het, ek is alright, ek kan sit, maar ek is bang as ek hier opstaan en dit is 'n bloedklont, dan skiet hy. En eventually kom by die hospitaal en ER, hulle check alles uit, hou my oornag vir observasie. En Zoe stuur vir my 'n voice note. Want Zoe hoor toe ek is in die hospitaal. Sy stuur vir my 'n voice note die volgende oggend. Sy sê vir my, Fanie, jy weet mos hoe dit werk. Bid vir wie jy moet bid en gaan huis toe. Dis, want daar was niks, nie hart nie, nie bloedklonte nie, daar was niks fout met my nie. Ek het vandat ek in die saal ingekom het, waar daar 3 mense gelê het, 3 mense saam met my in die saal, mans, een het vir 'n angiogram gegaan, een het keelkanker gehad, ander ou se een been is geamputeer en hy het lewerkanker. Hier lê ek vir observasie tussen die ouens.
En ek maak keer niks. Maar ek moan hoor. Ek moan. Here, hoe, waar, wat? En Zoe stuur vir my die voice note. Fanie, bid, kry het verby en gaan huis toe. Want solank as wat jy nie bid vir wie jy moet bid nie, gaan jy daar bly. So partykeer in jou lewe, waar ook al jy sit in prison, you there, you've got the keys. So wat is die sleutels? Kom ons gaan kyk gou na sleutels. First key, trust God's plan. God knows what He's doing. En as jy in intimacy met God lewe, kan jy nie buite sy plan wees nie. But you need to be intimate. How do you become intimate with God? By spending time. As ek en Halrika nie tyd met mekaar spandeer nie, disconnect ons. En dan kyk sy my en dan dink, wat het ek nou weer gedoen? Is my kuif skeef of het ek nie perfume aangespuit of because we disconnected. Maar as ons connect is, beteken daai selfe kyk, you know what? I love you. So we can spend time in the Word, we can spend time in prayer so that we can hear God's heartbeat. En dan, omdat ons intimate is, we will know that His plan in every circumstance, even though it looks bleak, even though vandag op die 29ste Oktober, waar Payday dalk die 25ste is daar nie 'n rand in jou bankrekening, jy weet nie hoe jy die maand gaan survive van November, but God knows. God knows. Gisterand is ons by vriende, kyk die rugby en ek en die ou se pa staan en praat en hy sê vir my, hy ken vir oom Zoon Sewenster van Radio Tygerberg en 'n klomp jare terug toe hulle renovations by die stasie moes doen, toe sê die oom vir hom, ek weet nie na die renovations hoe die mense betaal gaan word nie. 2 ure later kom maar 'n vrou by hulle in en sy sê vir hom, oom, die Here sê ek moet hierdie vir jou gee en is to the T wat die renovations gekos het. En die salarisgeld is daar. But it's because God's plan is perfect. Die tweede een is, be faithful and honest. Het julle al by mense gekom en sê jy, hoe gaan dit? En jy weet, dit gaan nie lekker. Nee, weet jy, dit gaan awesome. Dis perfek. We're a body. As jy nie lekker voel nie, moet jy die vrymoedigheid kan hê om te sê, weet jy wat, bid vir my. Keep me in prayer. Ons moet mekaar se hande sterk maak. So be faithful and honest in all you do, even in adversity. Die volgende een het Josef gebruik. Use your gifts and your talents to serve others. So as jy weet, en ek glo, want 'n gift is gewoonlik 'n ding wat jy van hou om te doen. So ek glo elkeen van ons weet in 'n sekere mate hierdie is 'n gift wat ek het. By Powerhouse, to serve is a gift. Die oggend vinnig 10 minute vroeër pak stoele uit of gaan hospitaal toe en bid vir siekes want die Here het dalk 'n healing ministry oor jou losgemaak. En nou sit jy by die huis, Here, ek kan nie van praat nie. Use your gifts and talents to serve others. Hierdie is een waarmee ek baie sukkel. God's timing is perfect.
Here, dit vat nou lank hoor. Here, kan nie meer nie. Vir Maria en Magdalene was Lazarus al vrot. 4 dae. Vir Jairus. Wie van julle het die Chosen al gekyk? Chosen, omtrent almal. As jy nog nie Chosen gekyk en jy kyk Chosen. Maar, en ek promote nou nie, maar met Chosen is daar 'n scene wat die vrou met die bloedvloeiing, Jairus kom na Jesus toe en sê, hoorie, my dogtertjie is siek, I need you. En hulle is op pad in die Chosen, dalk spoiler alert, op pad na Jairus se huis toe, en die crowd is massive, en Jesus sukkel om deur te kom, en die volgende oomblik raak die bloedvloeiing vrou aan Jesus, en hy stop. En Jairus kon gedink, wat maak jy? Los! Dis my Jesus, hy gaan my meisiekind nou help. Toe hy daar kom by die huis, toe sê die een leviet vir hom, gaan maar, ons is besig om klaar, die gehoor sing hulle, dit glad nie lekker geklink nie. En Jesus sê net, she's sleeping. Met Lazarus, 4 dae, hy is 4 dae dood. Moenie worry nie, Lazarus kom uit. Ek kan imagine hoe die mense gelyk het. Wat gaan nie aan? God's timing is perfect. Jou situasie, wat ook al, kan dood lyk. Jy kan dink, hy moet geresus word met die grootste masjien wat daar is. And God says, you know what? It's not my time. Ek het eendag by kantoor, ding wat moes gebeur, sê die ou vir my, gee my 2 weke. 8 maande later, toe sê ek vir hom, ek wil net hoor, is jy op God se kalender of op die Gregorian kalender? Sê, wat bedoel jy? Toe sê ek, nee, Jesus het gesê, of God het gesê, 'n dag is soos 1000 jaar en 1000 jaar soos 'n dag. So as jy sê 2 weke, waar trek ons? Want ons is nou 8 maande down the line. But God's timing is perfect. Die laaste ding, wat vir my 'n key is, en Josef moes dit gefeis het, upfront. Forgiveness. That's a powerful force. As jy gaan kyk, hoor jy die awesome vers, wat Josef en sy broers sê, na hy nou al hulle geld vir hulle teruggegee het in hulle koringsakke, en toe in Benjamin se sak sy silverbeker wat gaan wegsteek het, en eventually, toe hulle nou face to face staan, en hy reveal, ek's Josef. Ek sê laaitie wat julle in die put gegooi het, en toe verkoop het, en toe gedink het, julle sien my nooit weer nie, en nou 17 jaar later, of 13 jaar later, hy was 17 toe hy verkoop is, en op 30 toe word hy aangestel as tweede in bevel. So 13 years later, lyk heel anders, mature, en hy sê vir hulle, want toe hulle hoor is Josef, dus hulle moet ons nie verkoop nie, want jy is nou belangrik, en hy sê vir hulle, you know what, Genesis 45, vers 7 en 8, God send me before you to preserve for you a posterity and to continue a remnant on the earth to save your lives by a great escape and save for you many survivors. So now it was not you who sent me here, but God. And he has made me a father to Pharaoh and Lord of all his house and ruler over all the land of Egypt. Joseph moes kies, I forgive. En toe hy kon forgive, toe sluit dit nog deure oop. En sy broers, wat sonder dat hulle geweet het, hulle is gecaptive, kon uit die prison uitstap
in purpose. So waar ons hier sit, waar jy daar sit vandag, wil ek hê terwyl Halrika hulle kom vloei, dat jy met God sit en vir God vra, hy moet vir jou wys waar daar 'n prison cell, prison door is wat dalk nog toe is. En hy moet jou uitvat. Because you've got a purpose. And sometimes the prison looks so lekker inside. Die deur is oop, maar ons bly nog steeds hier binne, want is 'n comfort zone, lekker. Here, ek weet nie wat daar buite aangaan nie. God wants to prosper each and every son and daughter. He wants to prosper you. Because if you prosper, He prospers. So hier waar jy sit, vat 'n paar minute, jy en Jesus. Because He wants to take you out of prison into purpose this morning.